laaste dag hierso by DSV. Daar's al my colleagues. Daar is hy, Tafelberg, met sy tafeldoekie op. Ek ry op Marine Drive na my heel laaste dag by die werk. Kan jy het glo? Ok, so hierdie is nou Kuiberg Road. Yes, hierdie pad raak besig. Kuiberg het altyd die snaakste winkeltjies, soos hierdie een wat satellite dishes verkoop. As ek so in die verkeer sit en ry, dan vat dit my terug na 2017 toe ek daai karaoke video gemaak het. Ek moet confess. And I'll be there. Ludacris. Classic. Van Kuiberg Road af klim ons op die M5 en net so sien ek hierdie beautiful warehouse vir een laaste keer. Open parking on my last day. Beautiful. Daar is hy, die DSV warehouse, reg langs die N2, as ook reg langs die lughawe, die landing strip. Ek onthou terug in 2014 toe ek by UTI destijds begin het, het ek ook so foto geneem en van my heel eerste dag by die werk en hierdie is nou my heel laaste dag. So, kom ek gaan wys julle hoe lyk dit daar binne. Maar eers kom sit die maskertjie op. Morning, let's sanitize. Pretty nice entrance. Kom, ons begin sommer by die kantien. Nice view. Hier sit ek gewoonlik en eet my peanut butter en stroop toebroodjies. Kyk 'n mens uit op die landing strip. Goeiemôre. Goeiemôre. Hier is hy. Vir een laaste keer kan jy sien. Geshifa, dink ek snaak sê hulle by die blok. Dit is nogals moeilik om 'n laptop op te maak met een hand. Nathan. Hierdie is ons fancy koffiemasjien wat ons gewoonlik gebruik. Wat vat jy gewoonlik? 'n Latte of 'n cappuccino. Cheers. So this is our very last call with the team in Joburg. Cheers guys. It was nice. Keep well. Hierdie is my buddy Nathan, soos julle nou al weet. Hy het in 2017 ook in 'n video gefeature hierdie ene. Hier kom jou gunsteling deel. As jy maar net geweet het wat ek wil sê, sou jy maar net geweet het wat ek Lunchtime met karaoke. Karaoke met Vlogbota. Vlogbota. Dankie, dude. Thanks, man. Tot volgende keer. Ja. Lunch is op jou, ne? Ja. Okay. Yes. Brilliant. Goeie memories. Yes, man, ja. Gaat jou mis, man. Ons gaat jou mis. Hi, Bangi. Hi, daar's al my colleagues. Ons hier is op camera. Snacks. It's baie special. Baie dankie julle. Rodney, jy moet nou genoeg kry. Free lunch vandag, hoor. Penda, Michaela, just saying goodbye, enjoy your snacks, it was great while it lasted. Check net af, Mr. Byron, hy het tot nou toe nog gegraaf. Marco, was goed my vriend. Ellenboog, Charles, Des,
If any of you guys become famous after this video, now I want royalties. Ek het my farewell plakkaat en was lekker om vir Ola saam almal te lunch. So kom ons gaan groet die laaste paar mense. Mr. Nathan, it's been an honor. All the best. Jose, one last goodbye to DSV behind me. Yeah, yes, it means it's a bit mixed emotions. It's tough saying goodbye for all my collega's. It's been real, it was lekker. A volle 8 jaar, maar so gereed vir die nuwe hoofstuk. Tot ons mekaar weer sien. Cheers. Wat het ons is? 147, kanaal 147. Nathan, kan jy my sê wat se kanaal is via TV? 149. Jep. So? 147. Oh, sorry. Op wat se kanaal is via TV? 147. There we go. Right, so julle dames, wat is julle gunsteling lunch? Slap chops. Ja.